lekker op Facebook live en sowel as op joustasie net ook jy keer lekker saam my vanoggend. Jy saam my Pieter met die oggendopskop natuurlik trots geboord hier team Groenewald. Right, saam met Adria natuurlik, soos ouer gewoonte elke woensdag, ja Groenewald wat saam van Hardkorts dan wat saam my keier net so vinnig hier so te Wat 'n happy dier kom vroeër wat sê goeiemôre, dankie vir die lekker musiek. Love jou stasie baie. Jy het nou 'n mooi sang gespeel en jy het jy is die een wat my lewe gee. Ek soek asb die naam, want ek het daai sanger 'n naam vir haar vir deurgestuur. Mooi dag verder en dit kom natuurlik van Ina af. So ek bly om te hoor jy kuier ook saam met ons. Onthou, jy kan natuurlik saam met ons nou live kuier op Facebook as jy uh, dalk miskien op uh, joustasie.net is en uh, as jy enige vraaggies het oor natuurlik eiendom dan kan jy so maak. Ons gaan vandag so 'n bietjie gesels oor dinge soos byvoorbeeld huisverbande waarvoor jy kwalifiseer en dan ehm um, en natuurlik wat uh, wat dit alles aanbetref. So as jy enige vragies het, laat weet vir my dan kan ons vir Jacques Groenewald bietjie vra. Maar ja, goeiemôre Jacques, ek hoop dit gaan goed met jou. Môre Pieter, môre luisteraars. Ja, ek het outou toe ek nou hier aankom toe sê Pieter, hy gaan nou gou vir my 'n spesiale sang speel en toe speel hy Bon Jovi s'this uh, house is not for sale. Toe draai ek om te loop ek uit. Toe kom ek terug en toe sê ek, "Wow, well, ons kry hom op seil man, ons kry hom op seil." Dit's lekker as lek lieflike son skyn daar buite. Julle, ek het ek geniet dit. Hulle het gesê van môre af hierdie naweek voorspel, hulle gaan die coachde naweek in die Kaap wees vir 'n jaar. So ja, ehm um, ek gaan maar vandag my Buitedraai e klaar hartloop wil ek te amper sê en môre sal ek definitief voor my rekenaar en voor 'n verwarmer iewers te kuier. <laughs> jy gaan dit verseker nodig hê. So ek dink as jy nog wil braai vandag, uh, um, is dit jou laaste kans voor hierdie ernstige reën kom. Hulle praat van 'n groot koue front wat voor lê. Dit is mos jou Pieters se braai dag. Dassie, dis mos 'n uh, klein Saterdag natuurlik, dis ons hoe ons dit doen. Ja g, uh, ons gaan praat so 'n bietjie veraloggend oor verbande. So as jy daar buite luister natuurlik, ek gaan vir ons enige vragies vra oor verbande. Maar voordat ons daaraan kom, hoe gaan dit by julle by by uh, Hardcourt? Wat? Wat kan jy ons vertel wat het nuut gebeur daai tyd hier of in die laaste tyd? Jong, Pieter Janie, ek moet sê ons is verskriklik uit die gang. Um ek is baie bevoordeel om by die maatskappy te wees. Ek uh, ek staan partykeer verstom as hulle so met al hierdie nuwe reels en regulasies vir ons kom. Ek is nie eintlik 'n ou vir reels en regulasies nie. Ja. 'n klein saak al die maar. As ek nou eers die goedjies gekyk het en ek en ek besef wat dit is maar vir ons eie beskerming en vir ons kliënte. As 'n baie proaktiewe maatskappy en dis en ek dink dis, dis omdat ons wêreldwyd is. So die ouens bring net die heeltyd bring hulle nuwe goed ons ons bestuur ehm um, nie net op op takvlakkie. Ek praat van nasionale en internasionale vlak is hulle die heeltyd besig om te kyk met hierdie COVID in met die omstandighede die ekonomie wat daar buite aan die gang is, waar moet ons wees, wat moet ons doen om onsself te verbeter sodat ons die mense in die mark kan help. Ek het ek kan vir jou sê ek het nou ondervind van verlede week af dat van die mense bel vir my en hulle wil onmiddellik hulle huise in die mark sit. En dan dan gaan sien ek die mense en ons sit ou kilometers uitmekaar uit want ehm um, die telefoon ding werk nie die mense wil al half vir jou sien so ek sit met my masker doer in die hoek en hulle sit met hulle masker hier in die hoek en ek vat daar niks nie en uh, jy weet die ouens is verskriklik onseker nê nee. moet hy nou sy huis verkoop moet hy nie sy huis verkoop ek het by, byvoorbeeld verlede week het ek iemand gehad nee hulle verkoop hulle huis want hulle gaan alles verplaas iewers heen ehm um, so nou doen 'n nou ou al die dokumentasie en nou, al die goed en toe hulle nou hulle moet vir môre nou die video gaan doen dit byvoorbeeld 3:00 En toe ek Saterdag weer gegaar daarby hulle vinnig stop om dokumente nog verder vir hulle. Toe kan ek sien die mense like, nou ek, lyk nou veel ongemaklik. Ek sê ja, moelik julle dan net so wat gaan dit nou aan? Sê hulle nee, maar alles nou onseker want die vroute nou nog nie permanent vas aangestel en so net. Ek sê ek luister. Julle moet seker wees. Laat weet net vir my want ek kan nie die die, die, die uh, metteports doen. Is nie 'n goedkoop dingie. Dis die eerste plek en die tweede plek as jy nie oortuig is in jou hart jy moet die huis verkoop hier anders die bal hier op jou stoep staan nie want dan gaan dit op saak maak wat jy oortuig is meneer as jy hom ewe verkoop jy gaan die bank hom verkoop so ons wil nou nie daai maar as jy nog redelik veilig voel en maar jy's nog nie jy gemaklik om te verkoop indien dan dood maar wat ek wil sê is daat ons gegaan en toe daai mens nou gister vir my toe sê ek luister jy het nog die reg om te verkoop jy. hou die dokumentasie daar die huis gaan nêrens heen nie ek gaan nêrens heen nie as die vrou vas aangestel word en jy's happy ek is hier so as 'n middelman dis al wat ek ek is 'n 'n tool daar om vir julle te help. So daar is onsekerheid, daar is onkinders daar buite, daar is mense wat dink hulle het 'n payment holiday vir 'n soos die ehm um, vir 'n jaar wat jy destyds na skool gehad het wat jy 'n um, jaar wat hulle dit genoem, my kind het dit net genoem gesê. Ja, maar ek het vir haar gesê nee my kind, die enigste gapsul tussen jou tande wees, hier gaan jy niks gap jaar nie, jy gaan maar begin werk of studeer, jy so begin studeer. Ehm um, so nee ek maak sommer grap die mense is regtig op 'n ernstige nood die mense is baie onseker. Daar's ouens wat hulle werke klaar verloor het, daar's ouens wat in die proses is wat nie weet nie. So die mense en en sielkundig en jy weet finansieel en sielkundig is dit 'n groot ehm um, challenge. Maar ek weet jy of ek verlede week vir jou gesê het ons tak het in Junie drieënveertig transaksies gedoen. Dis fantasties. Dis eintlik baie goed. Ek sien gou vinnig hier op Facebook Live. Amanda Steenberg sê: "Hallo, ek is weer besig in die kombuis. Wietjie van die kerk sê: "Goeiemôre." En sy sê ook: "Môre Jacques, môre Pieter. Wen ons 'n huis vandag?" Daar's vir jou 'n goeie vraag. <laughs> ja, natuurlik wen jy 'n huis vandag. <laughs> nee, grappie. Ons is nog nie daar nie. As dit nou baie goed gaan in die volgende jaar, dan kan ons dalk 'n huis wen. Maar gepraat van 'n huis wen, julle moet onthou ons sê dis nou somer nou sit uit na nou die vrae getreer. Ons is besig met 'n hele paar ontwikkelings, nee, omtrent vier ontwikkelings waar jy nou baie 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 goeie waardes vir geld kry want as jy koop wat um omtrent jou hele huur, ek dink ek ek is gespesialiseer daaroop, jy wil navraag doen. Ek dink omtrent jou hele paiement die eh uh, dek en ondervraas nie um die kostes en die goederes behalwe die verbandkoste, maar jou oordragkoste en sulke goederes is is ingesluit in dit, in. En die mark die die huurmark daar vir dit is baie goed. So jy kan vir jou plekkie nou as jy ooit gedink het om vir jou ekstra plekkie aan te skaf met die laer rentekoers, as dit nou die tyd is om dit te doen. Nou sê, ek dink kom ons gaan speel gou 'n stukkie musiek en dan as ons terugkom, dan gesê els ons gou-gou 'n bietjie meer oor verbande. Wie weet nou iets by gesê se finansiële. Baie mense seer gekry van met COVID en dit is regtig waar baie harte sê nie ekstreem saam met al. Right, maar ons gaan luister gou-gou 'n bietjie musiek. Hier is ons vir jou Emmers vir liefde van Nicholas Lou geniet hom. Zie je iemand dan? Nou, Weet wat voor jou immers Voor liefde, Ik hoop jij is de eigenlijk gelukkige mens. Ik zie Vikie ze, zij is al recht gepakt om te trekken naar iets wat zij gaat winnen. <laughs> maar ze is ze grap ook dit. Jij is op jouw statie natuurlijk bij Ons keer vandaag samen met Jack Runewald. Dit gaan hier zo. Dit is woensdag, dit is homdag, dit is kleinsaaddag. Ja, ons praat spicik so vinnig oor huisforbande. Ek het nou lekker vir jou gesit en gigoel oor jou stories, maar in ja, elk geval, kom ons los dit maar daai ene van die lig af. Luister, um, ons praat nou oor verbande. Ek wil gou by jou hoor. Wat sou jy sê is 'n uh, goeie bedrag of as jy nou kom ons sê nou maar jy wil vir jou 'n lekker klein bachelors plakkie koop. Al is dit net vir jouself of selfs vir belegging. Ons weet ek neem dis hom as seker maar die kleinste wat jy regtig nou kan koop. As jy nou so bachelor se plekie of 'n een slaapkamer woonstelletjie wil koop asof of 'n belegging of vir jouself, wat sou jy sê is um, 'n goeie bedrag om te begin nakyk? Waar waar waarvoor moet 'n ou miskien begin mik in in die huidige situasie soos waar dinge nou loop? Wat wat sou sê is 'n goeie beginprys? Weet jy op hierdie stadium het die die mark net nog nie almal verwag dat die mark gaan definitief drasties Ek sê die mark gaan nie afkom nie. Wat gebeur is daar kom net 'n uh, klomp eiendomme wat nooit voorheen in die mark sou kom nie. Kom in die mark, maar om nou kom ons begin wat by die vraag wat jy gevra het. Jou kleinste wat ek nou sal sê en wat ek nou maar so deur die wat wat ek sien dat op die mark kom, as nou so tussen 600 650 690, dan is dit 'n klein bachelor se een slaapkamer woonstelletjie hier in die Bellville area, Brackenfell area. Ehm um, klein menende jy kyk na nou so van hulle is letterlik 28 vierkante meter. So dis dis is so 'n bachelorty waarvan jy nou praat. Dan jou een slaapkamer 36 vierkante meter en twee slaapkamers is 44. So daai drie wat jy nou op die tweedehandse mark nog kan kry, is dit die, die pryse waarna jy gaan kyk en dan moet jy natuurlik nou daarop moet jy nou nog die kostes betaal, maar ons gaan volgende week kostes doen. So ek gaan nie glad nie nou die pkos ingaan nie. So jy kyk omtrent na daai so, ja, so tussen 650 700 vir 'n begin eiendompie. Oké, okay, so dis maar min of meer waarna hou moet begin kyk. Ek sien gou hier vinnig uh, seerie en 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 Fontaine se water vanaf uitspreid maak tu die wind en koue krane ons verkleim en die wind waai ons weg. Sjoe, ek's jammer om dit te hoor, maar ek weet daai kant van die wêreld kan verskriklik koud raak. Wie weet, het ook nog al van gesê baie mooi plekie daai. Ek het lank in Polorbowa gebly. Ken daai wêreld, mooi, baie mooiste mooi, right. Uh, ons praat so 'n bietjie oor verbande. So, jy sê dis so, onbenut, dis 600 en 650 000 'n so, goeie beginpunt. Wat sê jy moet verdien min of meer as jy nou moet kyk na so 'n verband? Het jy miskien 'n idee van waarvoor moet 'n ou men of meer salaris gewys kyk wat wat sou jy sê is is min of meer 'n beginsalaris dan vir daai weet jy ons het al gekyk ons het net toe hier kom sit Pieter nou sien ek het hierdie verskriklike hy dog hy huiswerk om te doen maar toe sit hy huiswerk wat ek moes gedoen het <laughs> as ons werk op ons rentekoers wat nou 7.75 is en net vir ter ter um inligting binne die falle sê binne die volgende 2 maande gaan hy nog afkom om ons ekonomie net nog die boost wil ek nou amper sê. Maar teen 7.75, dit is die laagste wat die koers in 50 jaar was. Of is so op 'n 650 verband moet jy R18000 verdien. Nou moet jy ook ietsie daar mooi verstaan, die verdienis na nou manogg net die beginpunt, nê? Nee? Want jy mag nie meer as 'n derde van jou inkomste dan nou gebruik op 'n buyingslening of op 'n verband toe. So van daai 18 jy moet 18000 verdien. Jy en jou uh ander half te saam of jy dan nou alleen R18000, dan sal jy nou gekwalifiseer vir daai. Maar dit is net as jy nou op die syfers kyk. As jy nou werklik wil weet waarvoor jy gekwalifiseer het, ons mos al gesê, moet jy na die verbandouens toe gaan wat ons het en hulle doen dit vir jou gratis en vir niks, want hulle gaan en hulle gaan kyk na die hele ding. So dit is te sê as jy R18000 verdien, jy gaan nou kan koop vir daai nie, want as jy 'n ou oortrokker rekening het en 'n kredietkaart en 'n karpaaiement en al daai lekker goedjies. Dan gaan trek hulle dit af so op die einde van die dag gaan dit oor 'n affordability. Jy moet dit kan bekostig. Ek help jy verdien 18, maar jy goed weet jy al reeds wat jy moet betaal is 15 nie. That's not going to happen. Jy moet 6 18e 3de 6000 6000 in each ons sal dan by die van die payment uitkom. So dis omtrent so 6000 in each so dan met jy jy met daai ding kan kan diens. En dan nou vir interessantheid as jy nou van die 600 af spring Pieter sal ek sê ek gaan dit net vinnig noem. Ha kom jy nou so by 'n miljoen, dan sit 28000. 1.5 miljoen is 41000 en 2 miljoen is so 54000 wat jy moet verdien. So, okay, so ja, yoh, dit is baie belangrik. En dis dis soos jy sê, jy kan nie net op jou salaris dan werk jy as jy daai ekstra goed het wat hulle wat jy nou nog uitgawes op 'n car payment en al daai goeders het. Ja. Ou moet dit in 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 ag neem. So, kom ons sê maar op daai daai begin bedrag van R18000s maand om die 600 en wat was dit R10000 te, te kan kwalifiseer. Beteken dit jy het nie regtig veel ander skuld by daai baai wat jou inkomste goed natuurlik verminder nie. So jy ou moet maar net baie versigtig wees. Ja, kyk hy hy mag nie meer sê net maar daai payment is nou 6 en 'n half nie. Dan hulle gaan nie vir jou 'n verband gee vir meer as 6 en 'n halfie al gestel jy het 18000 salaris wat jy kry. Maar jy het niks um kredietkaarte en Jy het niks van daai nie. Dan gaan hulle nog steeds sewe miljoen rand se verband gee omdat jy die 10000 rand kan betaal. Jy verstaan jy wat ek sê? Ja, ja, ja. Jy mag nie meer as 'n derde van jou inkomste spandeer aan 'n huis nie. Maar wat die ouens doen is hulle gaan online en daai goed vra nie vir jou alles. Um wat nodig as jy na Spoeg hy net vir jou syfer uit en sê soos mense vir my bel en ek sê as jy gekwalifiseerd, as jy ja, hulle het dit op die rekenaar gedoen, dan sê ek nee, dan jy nog nie gekwalifiseerd nie. Oké, okay, so ja, ek dink dit <coughs> is belangrik dat jy sê laat mense moet eintlik dan soos met 'n um, wat noem hulle dit 'n band originator. Hulle moet met so iemand gaan gesels. Ons want... gaan een 'n komputer gaan vir julle een in, inkry. As dit die volgende een van die Woensdag gaan ons nou vir julle iemand inkry. En ja, dan kan jy daai dag met julle kan jy ook lekker die vrae so ek gaan 'n band originator inkry nie miskien volgende week. Ons kyk net wanneer en dan kan kan sê lekker die vrae kom beantwoord wat die mense het of wat ons vir haar kan lekker vrae. Ja, ek dink dit is belangrik. Sê gou vir my, ehm um, ek sien nou gaga hierso Leo sê ook hallo, mooi sonskyn dag daar in George. Ooh, lekker. Klink vir my fantasties. Jy moet hom maar geniet vandag want dit klink vir my môre reën het daar ook. So die hele land kan maar 'n so bietjie reën verwag. Ehm um, ek wil net gou gou by jou hoor, wat sê kom ons sê nou maar jy besluit op 'n verband, wat en, hoe besluit jy, wat sê want ek weet jy kry verskillende tipe verbande. Wat sê tipe verband sou jy sou jy aanbeveel of sou jy sê gaan vir iemand werk? Uh, mense praat van access bonds of flexi bonds en dan praat jy van 'n uh, gewone verbond. Wat is die verskil tussen die goeders? Ehm um, net net vir interessantheid vir die ou wat daar buite wat natuurlik nou nie weet nie. Op hierdie stadium is een van die groot uh dinge wat die ouens wil probeer uitvind is en daar was 'n hele paar artikels en die ouens het op my Facebook gaan kyk, ek post gereeld goed daar ook daaromtrent is om na die rentekos nou so laag as 7.75 moet moet ek dit vasteken vir 2 jaar of moet ek dit los dis nou want as jy dit vasteken dan weet jy luister vir die volgende 2 jaar as jou verband R10000 is dan gaan hy R10000 bly of die rentekoers nou afgaan na 2% toe soos wat hy al in Amerika 'n paar keer was en of hy opgaan na 26 toe soos wat hy al net 98 in Suid-Afrika was dan bly jou paement dieselfde die ding is net hulle gaan nie vir jou paement vasmaak op die primakoers wat nou 7.75 isie. So as jy wil vasmaak gaan hom vir jou vasmaak sê net maar persent hoër. Ja. ja, of selfs 2% hoër, maar jy kry van jou mense, hy's gemaklik daarmee, hy hou nie van risiko nie. So dan sitte 'n vaste koers oor so die ou weet vir die volgende 2 jaar as hy budget vir sy 12000 rand op die hoorkoers is dit wat hy gaan betaal. Daar kan niks gebeur met sy. Ja, nee nee die, die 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 as die rentekoers dalk besluit weer in volgende jaar op te gaan, gaan hy nog steeds dieselfde paai ment betaal of hy nou maksak wat die rentekoers doen. So hy kan vir 2 jaar kan hy bepaal presies wat hy betaal. Ehm um, die ander een is nou die die, die waar hy wissel. So suels wat hy op en af gaan wissel jou koers maar net dieselfde en dit trek natuurlik weer na jou voertuig finansiering ook. Jy sal gewees het dat as jy dit het in rente koers kom af van Studiebank vir jou dingetjie wat sê jou nuwe payment is nou soveel. So dis jou wissel een wat jy kan doen. Dan moet jy vir jouself die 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 vraag wat jy net vra oor die um flexi verband. Dit moet 'n ouma vir jouself gaan uitmaak. Luister, wil jy dit gaan net werk as jy ekstra geld gaan betaal of jy help jy met 'n flexi verband of as jy 'n huis koop? wat ek altyd vir die mense sê is gestel jy koop 'n huis vir 'n miljoen rand net en jy gaan net 'n jy het net 'n verband nodig vir 500 betaal daai paar ekstra rand en registreer die verband klaar vir 'n miljoen rand want as jy van daai geld wel later wil nodig hê dan kan jy dit by die bank net opneem maar as jy hom net vir 500 geregistreer het dan moet jy nou weer ekstra registrasiekoste by die prokureur betaal wat 'n paar duisend rand is om nou die ekstra geld te kry en dan kan jy daai ding werk soos wat jy jy het daai nou 500 en jy jy besluit maar jy betaal sê net maar die verband van 'n miljoen wat jy sou betaal het daai extras wat jy betaal kan jy uit die toegang toe. Hou nee, dis nou nie, ja. dis nie soos 'n cheque rekening wat jy, jy elke dag nou ietsie kan gaan trek of wat ek al. Nie. Maar jy kan bedrag daar gaan uithaal en jy kan bedrag weer gaan terugsit daar. En jou enigste ander ding wat nog waarby jy kan kies is jou 20 jaar termyn of 30 jaar termyn. 30 jaar is natuurlik jy betaal 10 jaar langer so jou rente wat jy dan betaal is is mos nou baie meer. Maar Baie van die ouens redeneer die, die kans dat hy daai spesifieke huis wat hy nou koop 30 jaar daar gaan bly is nul. Dis min mense wat jy kry wat regtig een huis koop vir 30 jaar daar gaan bly die ding. So voor die tyd lank voor daai tyd gaan hulle dit was altyd so 7 jaar gewees wat jy bly. Gaan hulle daai plek verkoop en dan die nuwe een wat hulle weer koop, kan hulle dan nog steeds besluit wil hom 20 of 30 jaar hê. En natuurlik dan korter. Jy kan ja, ja. gaan en gaan sê maar jy wil hierdie ding oor 10 jaar betaal of jy wil hom ewen oor 5 jaar betaal, nee. Ja ja om betaal jy om vinnig klaar maar dan moet jy dan moet jy omtrent dubbel jou paiement jy paie moet omtrent as jy paiement 10 is omtrent 20000 betaal want dan dek jy kapitaal van die begin af. Ja ja. En dis eintlik ideaal. Right, luister korts op bel gou vinnig die hier is as terugkom dan uh, speel ons vir jou 'n bietjie rooiusse huisie by die see en daarna dan gesels ons nog 'n bietjie met Jack. So bly net nie op jou stasie waar jy saak maak want hier raak dit net lekker. Is jy op soek na betroubare skoonmaakdienste? Wel dan is Olga Skoonmaakdienste jou antwoord. Hulle spesialiseer in chardienste, huise, kantore en nuutgeboude geboue. Kontak ons gerus op 082 441 0409. Ons is daar vir jou. Olga Skoonmaakdienste 082 441 0409. Moenie dat die swammer jou vang nie. Belfree spesialiserend koelkamers, vrieskamers en lugverkoelers. Ons is in Johannesburg vlakte by 53 Suikerbergstraat, Kraifontein en jy kan ons enige tyd kontak vir jou gratis kwotasie. Belfrees het reeds 30 jaar ondervinding en waarborg jou gehalte vakmanskap. Kontak ons gerus op 021 987 6566 of 021 987 5074 of stuur e-pos e na belfrees@telkomsa.net belfrees don't let the summer catch you moeg gesoek na betroubare mense wel handy boys is jou antwoord ons spesialiseer in aanbouings kombuiskaste badkamers konstruksiewerk in bou rommel verwyders. Handyboys is jou antwoord tot gemoedsrus en verskaf hulle dienste reg vir die beskaaf. Skakel nou vir Chris op 072 247 5328. Ons stuur e-pos na info@handyboyspenseo.co.za. Kom besig ons webwerf by www.handyboys.co.za. En gaan besigtig ons handewerk. Jy sal nie spyt wees nie. Handyboys. Dit is jou antwoord tot betroubare diens. En hy's nog oulik ook. 072 247 5328. Right, dis wel agene Roy is hy sy by die see. Dan jy hy sy by die see lē. Kontak vir Jock. Ai, so many hat hier. Moet net net se kan hy kan net lager raak. En jy benou sê môre jyle. Lucky en dit of Roy is hy sy by die see. Ek weet dis een van uh, Jock se gunsteling ouppies. So, ja, hoe gaan dit daar sommer jou as jy ingeskakel is op joustasie.net. Goeiemôre as jy en nou jy's ingeskakel is op die Facebook live. Goeiemôre, lekker om jou saam met ons te hê natuurlik hier. So, ons praat so 'n bietjie oor reisverbande en en so aan saam met Jacques Groenewald van Aarcourts dan. En uh, as jy enige vrae het, maak seker dat jy dit instuur. Ek sien Sonja Botha geldens het nou sopas vir ons 'n boodskap, 'n vragie vra maar voordat ons by hom uitkom wil ek gou vir jou vra. Wat is is nou min of meer Jacques die die gemiddelde huispryse nou kom ons sien nou maar vir woonstel of nou een of twee slaapkamer woonstels se gemiddeld min of meere gemiddelde prys vir dit en dalk miskien 'n gemiddelde prys vir 'n goeie ek wil sê drie slaapkamer huis in in, in 'n nyserige nice area. Wat sê so jy sê wat is die min of meer die pryse 'n prysklasse waarna ou kyk nou s'ou nou min of meer daarna nou kyk. Pieter ja jy as jy gaan kyk na jou woonstalle nou op hierdie stadium gaan dit wees Jy gaan baie gelukkig wees as jy nog iets onder 600 kry. So ek sal sê tussen 6 en 700 vir 'n woonstel. Dan drie slaapkamer, hang dit af waarna jy kyk, maar sê nou maar ons doen dit as jy nou na 'n plekkie kyk maar jy het nou jou eie erf. Die erwe is gewoonlik so enigiets <coughs> tussen 300 en 500. Drie slaapkamer, garage, <coughs> sit eetkamertjie, kom bys. Daai kyk jy na so nou huidigelik nou dit noem ons 'n dorpshuis maar hy's losstaande. So jy kyk nou so tussen 1.5 en 1.7. Behoort jy nog ietsie op te tel. Maar dis nie as jy hulle nog kry hulle gaan baie vinnig, baie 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 vinnig. Maar as jy nou huis huis wil begin kyk al is dit nou ou huis of en 'n party van jou areas sal jy nou nog dan groot huise kry teen ou pryse tussen 1.7 en 2 miljoen in party van die areas. Uh, labia aan Shelley Park. Uh ook deel seker gedeelte van Ouk Glen nog as jy gelukkig is. En dan as jy nou wel redelik ordentlik begine koop dan is dit tussen 2 miljoen en 2.5. Dit dit is maar nou waar waar die waar die die, die transaksies nou nog is waar die mense nog voor kan koop. Dis 'n mark wat nou geweldig lewendig is. So okay. dis tussen 600 tot omtrent 2.5 is dit nou besig. Daar kan jy daai mark loop nog. So, okay. Sê gaan vir my nou as kom ons werk dan nou maar op 'n ronde bedrag van 800 000 vir 'n woonstel. Wat sal jou payment nou min of meer wees op daai bedrag? Het jy daai be inligting vir ons? Ja, yes, so op 800 gaan jy payment wees. Wait for it. 6.4 uit. <laughs> so 6 en 'n half daar rond. Ja, 6 yeah, en 'n half so. daar. Nou, vroeër toe die koerse so was hierso by, ons het vir baie lank nou nê, as jy nou vir my gevra het 800, dis hoekom ek nou moet kyk koeny hy gewerk het op 10% gemiddeld. Ja. So jy het my gesê jy wil 800 verband sê so ek gesê jy gaan R8000 betaal. Nou, en dit was so baie lank so, maar nou sê hy omdat die koers laer is kyk jy na 6.5 maak groot verskil nê? Nee? Dit dit is nogal so as jy vir ons amper R2000 verskil ja. 'n maand in jou sak daai wat ja. waarna ou kyk. So hy maak 'n verskil op dit as jy kyk na 'n miljoen wat net daai tyd tehou 10000 sen maar sou gewees het. Hy's nou 8060. OK. En dan jou 1.5 is 12000 en dan in die middel van daai siena maar as jy 1.8 gaan kyk jy na 14000 dan kom ons by 2 miljoen dan is hy nou so uh laat ek nou net 'n parallaks fout maakie so, uh 2 miljoen is ja ek is nou okei 16000 en 2.5 kyk jy na so 20000 so ja dis dis wat jy kyk en dis oké okay, dis natuurlik nou oor 'n 20 jaar né nee? as jy hom nou oor 30 jaar van, dan maak dit ook nou weer. Ek het nie daai syfer saamgebring nie. Baie van die ouens wil dit nie 30 jaar doen nie, maar jy kan dit oor 30 jaar doen. So, dis hoe kom ek sê dis belangrik dat jy dit moet 'n bondregenator bespreek. Want as jy nou sien, luister jy my, jy wil nou die plek koop maar 10000 is vir jou te veel, hè? Jy jy gaan dit net nie kan maak nie. Dan as jy die opsie om te sê maar luister wat gebeur as jy soos hom oor 30 jaar vat? Dan gaan jou paaiement definitief afkom. Jy gaan meer rente betaal maar ek kom weer terug na jy gaan nie vir 30 jaar op bly nie. Die kans is omdrei nul. Ja, ja. Maar dit jy kan dan jou voet in die deur kry deur vir so bietjie meer te kwalifiseer omdat jy dit nou op hierdie stadium vir 30 jaar vat. Ja. Yes. Kom ons kom gerug hierse so na Sonja botesgeld nê se 'n uh, vraagie wat sy gevra het. Sy sê môre Jacques ek het gisteraand met jou in kontak gekom as jy 'n woning vir so onder 2 miljoen koop. Wat is die koste van uh, wat kos die registrasie en die oordrag op so ietsie as jy asb lief net vir ons daai kan gee? Het jy dit miskien na inligting vir ons? Ja, yes, Sonja, ja, dankie. Ek het nogal vir jou gisteraand gevra, gaan jy vandag, ek is vandag live. So, jy moet ehm um, vandag inskakel wat jy nou gedoen het. Dit is baie nice van jou. So, ek gaan ek gaan vir jou gee. Ek weet ons het gisteraand gepraat. Jy het gepraat van so 1.5 op 1.5 is die totale, ek gaan nou vir die breakdown gee. As die totale mm um, prokureeersfooi en die transfer duty is so R49000. So jou prokureeerskoste is R24400. Dan posting petty's 900, dan kom die wet daarby 3795, deeds office fee 1220 en dan jou transfer duty die heerregte wat na die staat toe gaan is 18750. Net so by the way vir interessantheid sal wat tot met 'n miljoen betaal jy nie heerregte nie, né? Nee. So tot 8 miljoen skoor jy daai hulle dit gemaak vir eerste keer kopers so om dit makliker te maak. En dan op 2 miljoen. Ga ek nou nie weer vir jou die breakdown gee nie, maar dis so 84000 is jou die totaal van jou prokureurskoste en jou ehm um, transfer duty of dan nou heregte. En baie dankie dat jy dit gevra het want dis een van die goed wat mense baie kere ehm um, ook nie noodwendig bewus is van nie. Alhoewel as koste is maar hy weet jy hoeveel dit is nie. So dit is baie belangrik dat as jy en hierdie is nou net as jy kontant koop want jy soos ek by jou verstaan dit gaan jy nie verband vat nie. As jy nou verband vat, dan is daar omtrent nog 'n verdere 30000 op die 1.5 en op die 2 miljoen is daar 33000. So jy kyk na nou, as jy daarin vat met 'n verband, net jou koste nê eh, op die 1.5 is 5 is 80 en die ander ene is 110 so so daar is 'n groot verskil. Ja, so en ja, maar die ding is jy moet voorsiening maak hiervoor want as jy dit nie het nie, jy kan nie dit mee gaan byleen nie. Hulle hulle leen net nie vir jou by nie. In sommige gevalle het hulle nou op 'n baie laer ding het, het van die banke het 'n pakket, maar dit kan dit gaan ons bespreek met as jy konsultante nou hier kom waar hulle dit nog insluit. Hulle het vorig jaar gedoen het hulle heeltemal weggedoen met dit. So as hy oor 'n miljoen rand moet koop en hy en hy skakel vir my met ek vir hom klaar kan sê, luister, as jy 100% kry, is dit reg, maar as jy nie 100% kry nie Gaan jy as jy 90% kry met jou R100.000 iewers hê kontant. As jy 80% kry met jy R200.000 hê om te koop vir 'n miljoen. En dan is jou koste nog om te hê nog R100.000. So ou wat dan moet koop moet hom trend. As hy 90% van band kry R200.000 hê. Ehm um, as hy nie koste gaan kry en die volle verband hê. As jy die volle verband hê met jy nog steeds ten minste die koste hê van R100.000 sjoe nee dit is uh, dit is nogals uh, baie geld ek sê aan aan hier nawen gehad het hy sê ok uh, dis baie geld met dooflitter <laughs> ja. sê so ek sê môre môre en uh, wil ek weet hoeveel pay die mense ag sy my ou moederkie het ook, ok hy het so 'n boodskap gesê hallo pieter ly waai met die musiek so ek, nou, ek <laughs> dink dis weer reg ons gaan nou aan nie het ook gevra speel bietjie asb lief musiek ek dink is dit tyd vir 'n uh, ou nog so ou uh, chuintjie en na daar raak dit tyd vir ons om te groet op facebook live hier so, is ons vir 'n bietjie blok van blaks se so, blommetjies en bytjies Ja se ditelik op joustasie.co.za vak. Kom ons laat loop met die musiek. Oggend op skool is met trots gebaar deur Team Groenewald van Hakoddan. Joustasie.net. Asse ons kyk lekker saam met Jacques Groenewald natuurlik hierso op joustasie.net sowel as op Facebook live. En uh, ja, lekker in daai van bok van blerq wat sê blommetjies en bytjies. <laughs> ons weet. Ai hey, la la la. <laughs> <laughs> lekker baie se. Kom ons praat so vinnig oor uh auctions. Wat se hoeveel daai daai da, da mark gaan seker nou klim as as die ouens beginne Ek is jammer om te sê maar al die huise begin verloor, die banke begin die terugvat. Hoe gaan dinge daar loop? Wie Pieter is nou interessant dat jy nou die vraag vra. So ek gaan dan baie kortliks verander want dis 'n topic vir 'n hele dag. So ek gaan ons Ehm um, auction spesialis gaan ek boek. Uh laat hy inkom. Ek gaan ons met hom, ek gaan ek gaan vir ons verbande mense kry. En vir een sessie en dan gaan ek daai ou in kry. Die die hele ding het verander die mense het heeltemal 'n wanpersepsie van auctions. Hulle sien dit net soos wat jy nou gesê het. Ehm um, hulle sien dit as 'n bankrot veiling. Met ander woorde die ou kan nie meer betaal nie, die bank kom in, almal kom staan daar en die ou maak, jy weet, almal bi soos wat hulle sê as heeltemal nou daai's 'n distressed auction, nê? Nee? Verpligte auction. Jy kry nou die keuse as ek by jou kom kan ek vir jou sê ek kan jou huis verkoop op 'n mandaat, gewone mandaat of op 'n vrywillige auction ek ons ek wou eendag gehad het hulle met die naam of ons het probeer dat hulle die naam moet verander want daar sit 'n stigma aan auction dit klink of die ou bankrot as jy nou verby ry in jou buurman het nou 'n auction bord voor en dan dink jy o ja nee wat Keeping up with the Joneses nou sie Joneses op pad auction toe wil jy dit nie gemaak het ja so dis glad nie die geval hy dit is 'n vrywillige ding hy werk so 'n gewone mandaat Ons het soveel sukses nou gehad, hè. Nee. Dit is dit, die ding groei, dit is hy's besig om te snowball, dis unbelievable. So daar is eintlik net nie die plek van 'n gewone mandaat, maar weereens het haar kots die ding al lankal beproef en een van ons takke hier in die Kaap het gewerk op die ek wil nou nie vir julle lieg nie. Op die Australië en Australië sien um, nee. in die Nieu-Seelandse ehm patent wat hulle gebruik het, hè. Toe het hulle dit hier probeer aanstel hier in die Kaap en dit het nie gewerk nie toe kom hulle terug en hulle gaan weer hulle besluit in Suid-Afrika maar ons gaan nou 'n behoorlike auction platform skep binne in Ha kort Suid-Afrika wat net daarop gaan spesialiseer en wat op die Amerikaanse um model gebaseer is. En hulle het weggespring met hierdie ding net en dit werk unbelievable. So jy't nie jy't 'n reserveprys Dae sê die ding in, die mense gaan op die einde van die dag nie eens net wendig by jou huis. Ek het nou, ek het nou net 'n afvraag gekryp een maar, dit is nie my huis nie, dit is een van die ander, dis een van my kollegas huis. Tus jy die ou, hoe werk die ding want hy sê nie oksie is 8 Augustus. Nou ek kan nou vir jou sê daar gaan geen oksie wees nie. Voor die 8 Augustus is daai ding lankal verkoop. En dan sê hulle nou dis 'n huis in Oudtshoorn, dan sê hulle daar, nee ek lieg, dis huis in Stellenberg. Dan sê hulle daar bidding staat sit 1.9. So enige ou wat nou daai advertensie sien kan nou kontak maak met die agent en sê okay hy bied aan 1.9. En dan gaan hulle so hulle kry nou aanbiedinge wat hulle gaan voorlê vir die kliënt en ek kan halfjou nou sê ek gaan die kansela daai huis gaan verkoop binne die volgende week of twee. Ek het nou die huis gesien, ek praat van waardige wys is baie goed. So die redding gaan nie naby 'n auction kom nie, maar ons moet dan nog vir die mense konwin. So ek gaan vir ons die auction hoof van Suid-Afrika inkry. Hiuso op 6:00 en dan gaan ons met hom chat. OK, so kom ons los dit maar vir daai een. Lyksy is dit tyd vir ons om te groet op Facebook Live. Ons is al ver oor ons tyd. Hulle gaan ons dalk afsny. Jackie, enige laaste ding vir almal op Facebook wil graag sê? Nee. Yep. Baie dankie, julle. Ehm um, ek kyk uit vir julle. Ek sê vir Sonja, dankie dat sy vir my gekontak het. Ek waardeer dit verskriklik baie. En ons het ek het vir julle nodig om eienaam in te kry. Ek het ons sit met baie kopers, ek kort voorraad. So as jy weet van 'n tannie of 'n oom of 'n vriend of 'n jouself of wie ook al Maar um, al as jy net onseker en jy wil net weet luister jy maar wat as my huis nou werd ek kom doen dit met liefde vir julle en dis nie noodwendig dat jy nou hoef te verkoopie soos wat ek vroeër gesê het ons is daar om vir julle raad te gee en inligting want dit is 'n onseker tyd so ja dankie dat julle ingeskakel het gaan julle kan later gaan kyk ek share gewoonlik hierdie soedra ek kom kry dan share ek kom op my Facebook dan kan julle hom weer rustig gaan kyk na al die verskriklik interessante feite wat ek vir julle gegee het hè Dankie julle. Cheers. Ons het jy op Facebook live by Dankie vir it en Skarkel. Ek gaan uitspeel met eenie wat ek vir by ouers gespeel het nou die dag vir hulle 44ste huweliksherdenking. Dit was verlede week. En uh, hier's hy vir julle Franja Duplessis se sakke sout geniet hom.